Goeiemôre aan al ons medeleraars hier in die Moot. Ek is Marius Oosthuizen. Ek is Marcelo Roo. En ons staan hier op die berg, hier achter Willehera, naby John Foster Hoërskool. En ons wil jou uitnooi na baie, baie speciale geleentheid. Marcel, vertel vir die mense waar jy nooi ons hulle. Ons nooi hulle uit na die berg toe. Die vergaderplek gaan wees in 30ste laan, net west van John Foster Hoërskool en aan die noorde kant van die Moot. En wat gaan ons doen op hierdie dag, Marcel? Ons gaan bid. En hoekom gaan ons saam bid? Ons gaan bid, want ons begeer eenheid hier in die Moot. En ek dink, ja, gebed saam met die woord bring eenheid. En ons sal graag wil hê dat julle elkeen moet kom, bring jou medeleraars en kom saam met ons op hierdie dag. En kom laat ons saam fellowship, ons gaan lekker opstap hier teen die berg, ons gaan dit teen 'n stadige pas doen, so ons glo elkeen sal dit kan doen, dis nie te moeilik om hier bo op die berg te kom staan nie. En Marcel, sê 'n bietjie vir die mense, wat gaan hulle sien as hulle hier bo staan? Wat sien jy as jy nou so uitkyk hierso? Julle, ja, gaan precies sien wat ek en Marius nou sien, dis een baie mooi uitsig. Ja. Aan die weste kant leer die stad, en dan van die weste deur na die ooste toe, sien ons, is een mooi uitsig, en daar is ook baie kerke. Ek dink, daar is bitterman areas in Suid-Afrika, waar daar so baie kerke is per vierkante kilometer, en ons wil die mense uitnooi om saam te kom in eenheid, want ja. Ons, jy weet, ons kyk na hierdie mooi Moot, en jy sien hierdie prachtige uitsig van huise, geboue, kerke, maar die een ding wat ons weet wat hier binnen verteenwoordig word is harte, is mense. En dis hoekom ons as die kerk hier is. Ons is hier om die lig te wees, ons is hier om die goeie nuus uit te leef en te verkondig. En as leraars wil ons saamkom op hierdie dag, Marcel. Ons wil kom in eenheid, ons wil saam bid, ons wil harte deel. Ons wil toelaat dat die Here kom op hierdie dag en iets spesiaal kom doen in hierdie tyd nou. En ons glo dat die Here wil ons verenig in 'n tyd van gebed. En ons wil saam die Here vertrou en vir hom vra om ons te lei op hierdie pad as gemeentes en gemeentes wat verenig in hart in hierdie area. Hier is soos Marcel sê baie geboue wat ons kan sien en ons wil seker maak dat dit wat ons verdeel, dat ons daai mure meer en meer afbreek en dat ons saamkom in eenheid, Marcel. Dis wat ons wil sien en ek weet dis jou hart ook. Dis maar, ja, ek dink ja, Sondag, laat ons Sondag vergader in die kerkgeboue, reg oor die Moot, maar dat ons in die week op 'n gereelde basis by mekaar kom as een liggaam van die Moot. Ek dink dis op hierdie stadium wat die begeerte is. Ja. As ek moet kan sê die begeerte in die geestesdimensie is dat ons moet eenheid bou in die week. Ja. Sondag is reg, ons is in ons gemeentes, in ons geboue, maar ons moet by mekaar kom in 'n eenheid. Ja. In die week, dat ons werkelijk een verskil kan maak in die Moot, en daar is reeds mooie dinge wat gebeur in die Moot, maar ek dink dis net die begin. Daar is oor baie jare mooie dinge gedoen, ja. Maar daar is nou een spesifieke tyd waar ek dink die frekwensie, die kwaliteit van dinge wat moet gebeur, moet verhoog, en dit gaan ons bereik deur die weke by mekaar te kom en te skep meer en meer eenheid. Ja. So ons wil hierdie geleentheid gebruik om by mekaar te kom en te fellowship en saam te bid. So ons nooi jou na Woensdag 17 Maart, 8:00 tot 10:00, by mekaar te kom hier in 30ste Laan, aan die noorde kant van 30ste Laan, langs John Foster. Parkerings, Marcel, gaan veilig wees? Gaan veilig wees, ja, daar gaan 'n karwag wees, so moet nie bekommer wees oor karre nie, daar sal na die karre gekyk word, en net ja. Na die tyd net 'n klein fooietjie gee vir die betrokke persoon wat het ja. al vir baie jare, vir baie mense doen nie by die skool, so sy is betroubaar. Ja, so ons sien julle hoopelik volgende Woensdag die 17de, ons sien daarna uit om julle te sien, en ja, kom en laat ons saam bid. So trek vir jou gemaklike skoene aan, en dan sien ons jou Woensdagoggend die 17de Maart om 8:00. Baie dankie. Dankie, mooi bly. Tot ziens.